Vrede, vrede, familie. Ek hoop julle het 'n soete nagrus gehad, 'n soete week, naweek wat agter die rug is. Ek hoop julle is wel en julle sien uit na die week wat voor lê. Soos vertrou die Here vir 'n lieflike week, 'n uitkoms, 'n deurbraak waar deurbrake moet wees, en ons vertrou die Here dat hy die koperdeure sal breek en die donker struite. Ons vertrou die Here dat hy ons sal deurdra deur dit en ons die krag sal gee vir hierdie week, en ek bid vir 'n uitkoms en ons vertrou vir 'n uitkoms vir een en elk wat in smekinge in gebed is, u wat onder druk is, stres is, u wat deur hierdie dinge gaan. Ons vertrou die Here. Ek praat van myself ook as ek daarvan praat, en ons vertrou die Here dat hy vir ons sal uitkom. En kom ons hou aan, ons hou uit, ons druk deur, en kom wat wil, ons hou vas aan die soem van die Here en sy hand, sy sterke hand hou ons vas, en ons druk ons swak hand in sy sterke hand, en ons vertrou die Here verder. Hoop julle moet 'n lieflike dag hê, wees veilig waar julle is. Mag die Here die kindertjies ook bewaar op skole wat in die kresse is, selfs een en elk wat op reis is. God se reisgenade in die hand van genade oor u is en een en elk, en mag julle 'n lieflike dag hê, die Here seën.